Elia 12. Toekomsvoorspelling 2 Konings 1. Nog een keer sou die Here vir Elia gebruik voor hy om hemel toe sou vat. Hierdie profeet het 'n groot rol gespeel in Israel se geestelike geskiedenis tydens die regering van een van die slegste konings, koning Ahab en sy vrou Jezebel. Die hoogtepunt van sy bediening was waarskynlik die publieke skouspel oor wie nou eintlik God was naar op die Berg Karmel. 200 bal profete verkeerdnemis bewys. God het met vuur uit die hemel geantwoord terwyl die afgod bal stom en leeweloos was soos gewoonlik. Die verwagting was dat dit 'n geestelike herlewing tot gevolg sou hê in die land. Maar solank as wat Agap regeer het, het die balgodsdienst steeds sy hou vasbehou. Na Agap se dood het Ahassia sy seun hom opgevolg as koning. Agop het twee seuns gehad en beide van hulle het gerebelleer teen die Here. Hulle ma, Isebel, was nog steeds lewendig op daardie stadium en sou nog verbye jare leef. Sy was effektief die een wat die scepter geswaai het en die land regeer het. Al het een van haar kinders op die troon gesit. Ahazja sou egter net 2 jaar geregeer in Samaria. Oor bietjie hoe lyk sy CV van duisende jare gelede? In die 17de jaar van koning Josafat van Juda se regering het Ahasia, die seun van Ahab, koning van Israel geword. Hy het 2 jaar lank in Samaria geregeer. Ahasia het net verkeerde dinge gedoen. Hy het gemaak soos pa Agab, sy pa Ahab, sy ma Jezebel en Jerobeam wat vir Israel verskriklike dinge laat doen het. Hy het Baal gedien en aanbid. Soos sy pa het hy ook die Here met sy afgode verneder. Ahasia was net so bose soos pa en ma. Na Agab se dood het Ahasia goue kans gehad om geestelike vernuwinge te bring, maar hy het die teenoorgestelde gedoen en in hulle bose voetspore gevolg vir nog 2 jaar. Dit was eintlik geen verrassing dat Ahasia nie die regte ding gedoen het in die oë van die Here nie. Sy ouers het bloot hulle gebrek aan geloof en hulle sondige lewenstyl oorgedra aan hulle kinders. Een van die eerste dinge wat jy sal sien as goddelike invloede in na huis agter uitgaan, is 'n gebrek aan geeslike leierskap. As die waardes van ouers korloos is, sal daardie waardes oorgedra word aan die kinders. Die appel val nie ver van die boom nie. Hartjie na sy vaartjie, sê die Afrikaanse spreekwoord. Numeri 14. Nie het mos gesê ek is die Here en ek word nie gou kwaad nie. Ek hou my woord as ek met julle 'n ooreenkoms gemaak het. Ek vergewe mense hulle sondes en hulle opstandigheid teen my, maar nie sonder dat hulle self die gevolge van hulle dade gedra het nie. Selfs hulle kinders, kleinkinders en agterkleinkinders sal ly onder die gevolge van hulle verkeerde dade. Die invloed van die ouers. Ek dink al sien mense hoe dat kinders van alkoliste ook alkoliste word. Jy sien hoe kinders wat misbruik is, ook uiteindelik hulle eie kinders misbruik. Jy sien hoe dat kinders wat die slagoffers was van egskeiding, self sukkel om hulle familie eendag bymekaar te hou. So was dit ook met Ahasia geweest. Soos die goddelike invloed verdwyn, sien ons hoe swak leierskap toeneem. 2 Konings 1. Na koning Ahab se dood het die Moabiete hulle self onafhanklik van Israel verklaar. Nou wie was Moab? Op u kaart kan jy sien is 'n buurland daar waar Jordanië vandag is. Hulle is onderdruk vir 46 jaar deur die Israeliete en moes belasting aan hulle betaal. Israel het hulle gedomeer. Maar nou het Moab die swak leierskap in Samaria gesien en die kans gegryp om 'n opstand te kom. Een van die tekens van 'n land met swak leierskap is dat die buurlande of hulle vyande hulle met minagting begin behandel spreuke 29 sê as 'n gelowige die mag oorneem, juig die mense. As slegte mense in bewind kom, kla die volk. Die tweede ding wat gebeur wanneer goddelike invloed verdwyn, is dat ander godsdienste en gode populêr word. So die koning deskuilik met 'n krisis op hande sit, het hy nie die God van Israel geraadpleeg nie, maar eerder teruggeval na die krikke van sy afgode waarmee hy in sy ouer huis groot geword het. Israël se nuwe koning Ahasia het op 'n dag deur die trane werk van 'n bokkamer in sy paleis in Samaria geval. Ahasia het 'n oepsie beleef in sy paleis. Toe die bouwerk meegegeet en hy homself dusnes gefaal het. Soveel as dit konings aangaan, was dit so iets wat van 'n bloosende ervaring. Nou nie jy's iets wat hy wil hê ander moes weet nie. As 'n koning homself beseer op die slagveld in 'n oorlog, sou dit 'n manlike manier gewees het om gewond te word of 'n eerbare manier om te sterf. Waarom beseerd word by die huis terwyl jy niks gedoen het nie? Wel, dis so iets wat van 'n verleentheid. Dis so goed jy word beseer terwyl jy groente skil en jou duim raaks nie. Of nog erger, jy tel 'n dokument op en die papier sny jou vinger en dit raak eina wat net al erger word en later septies raak. Dus is om iets op die dak reg te maak en dan per ongeluk deur die plafon te val. Ahasja se besering was nou nie juis iets om oor te spog nie. Nie iets wat mens graag voor onthou wil word nie. Ons weet nie wat gebeur het nie. Het iemand hom gestoot? Het hy gestruikel? Was hy dronk? Ons weet nie. Maar toe hy deur die tralies val, is hy ernstig beseer. Niemand kon hom help nie. Nie eens die paleise dokters kon iets vir hom doen nie. So wend Ahasja hom na bo-natuurlike hulp. In plaas daarvan dat hy dadelik dink aan die God van Israel, draai hy eerder na sy afgode. Vreemd genoeg beteken Ahhasia se naam Javé het gekies. Daar is geen verwysing na Baal in sy naam nie. Sy naam gee voor dat hy 'n disipel is van Javé, maar steeds kies hy doelbewus om die afgode te dien en God uit te tart. Gelukkig vir hom is God geduldig met sy patetiese siel. God gebruike verskeie net van insidente om Ahhasia se aandag te trek, geleenthede om sy saak met God reg te maak. Eerstuur God politieke moeilikheid met Moab wat hulle beleef. Dis die ekonomiese moeilikheid. Ons lees daarvan in 2 Kronieke 20, toe hy vloot skepe gebou het om ryker te word. Hy het baie geld geïnvesteer in sy vloot, maar al sy skepe in 'n storm verloor. God het sy beligginge aangeraak en dit op niks laat uitloop nie. Soms beleef ons ook ons investeer in iets en droom van groot sukses, maar dan raak God dit aan en dit loop uit op niks. As dit ooit met jou gebeur het, is dit dalk om jou op jou knieë te bring voor God, waarin jy kan bid, ek is jammer Here, ek het gesondig en arrogant opgetree. Ek het my hoop vir die toekoms op verkeerde plekke gesit. U bly my enigste ware God en voorsiener. Ahasia het alles verloor. Sy hele wêreld gou ryk belegging was daarmee heen. Het dit hom op sy knieë gebring voor God en erkenning en skuldbeleidenis? Nee. Toe raak God sy gesondheid aan. Dis 'n tipe van desperaatheid wat mense sien in wie ons eintlik glo. Na wie toe ons draai? Hy het baie seer gekry en dadelik boodskappers na die Filistynse stad Akron gestuur om vir die priesters van hulle god Baal-zebub te vra of hy gesond sal word. Die rede hoekom Ahasja eider 'n valse god wil raadpleeg in plaas van die ware God, is dieselfde rede hoekom mense vandag die God van die Bybel verwerp. Hulle soek 'n godsdienst wat moreel niks van hulle vra nie. Hulle soek 'n god wat hulle op hulle eie terme kan dien. 'n God wat hulle kan beheer. Mense wil steeds vandag vir ewig lewe, maar sonder enige morele verantwoordelikheid of toewyding. Hulle wil, wil 'n godsdienst hê wat nie te veel van hulle vra nie. Vir baie mense is die God van die Bybel heeltemal te streng. Mense verhul vandag nog vir God vir allerhande kame pseudo godsdienste wat niks van hulle vra nie. Hulle wil self in beheer wees en bly. Humanisme loop baie sterk vandag in die westerse wêreld. In 161 is dit tot 'n amptelike godsdienst verklaar. John Dewey het destyds die humanistiese manifest geskryf. Humanisme glo nie dat God die wêreld geskep het nie. Hulle glo ook dat die mens alleen verantwoordelik is om sy eie drome te bereik. Etiek en etiese besluite hang af van die situasie en het nie teologiese sanksie of goedkeuring nodig nie. Etiek word bepaal deur die mense behoeftes en belangstellings. Met ander woorde, ons besluit wat gaan vir wat, nie God nie. Die naam Baal se bub kom net hier voor in die Ou Testament. Baal was natuurlik die naam van die valse afgod wat Isebel ingevoer het. Hy's gesien as die god van die son, die god van storms, die god van vrugbaarheid, die god van reën. Hy was die afgod vir die heidense nasies wat rondom Israel gewoon het. Die Zeb klink soos die gezoem van vliee. En Baal Zeb beteken letterlik die god van vliee of lord of the flies. En terwyl mense aan wat in die Nuwe Testament gebeur het, toe die Fariseërs Jesus wou verklein neer voor die skare, het hulle hom gelykgestel aan Beelzebub wat beteken lord of dung, meester van die misoop, 'n sinspeling op Beelzebub. Dit kan ook beteken iemand wat deur die Satan bewoon en beheer word, iemand wat duiwelbesete is. Hulle het geglo dat hy wonderwerke gedoen het met demoniese magte. Wat 'n klap aan die gesig om vir Jesus die seun van God te sê dat hy duiwelbesete is. Toe die Fariseeërs egter van die wonder hoor dat hulle geskimp, geen wonder dat hy duiwels kan uitdref nie. Hy kry sy krag immers van Beelzebub, die baasduiwel. Party van ons onthou nog die boek uit ons kinderjare, Lord of the Flies, maar dit het niks te doen gehad met hierdie Baal-sebub van die Bybel nie. Baal-sebub was die naam van die god wat die, die mense in Ekron aanbid het, 'n Filistynse stad op die Middellandse See, so 80 km suidwes van Samaria. Dit was een van die vyf groot stede van die Filistyne. Wanneer hulle offerandes gebring het vir Baal-sebub, het die Filistyne geglo dat hy ook die toekoms vir hulle sou kon voorspel. Het hy bekend sou maak wat die dag van môrese so oplewer. Temoriese magte het deur hierdie valse god gewerk. Dis hoekom Ahasia juis verbal sepeoraad pleeg, want hy wou weet wat in die toekoms gaan gebeur. Gan hy beter word of gaan hy sterf aan sy beserings? As ekter 'n probleem. Israel het al reeds 'n god gehad, JHWH, wat homself bewys het op Karmel as verhewe bo Baal deur Elia se offer met vuur te verbrand. In plaas daarvan dat Ahasia na die enigste ware God draai, sit hy eider sy hoop en toekoms in die hande van die demoniese afgod Baal-zebub, die god van vlee. Wêre van ons kan Ahasia se begeerte verstaan, want ons almal wil ook graag weet wat in die toekoms gaan gebeur. Ons wil graag weet wat môre gaan gebeur, of die dag na môre, of volgende week, of volgende maand, of volgende jaar. Ons maak planne daarvolgens en probeer ons bes om alles wat ons weet in gedagte te hou. Ons boek vliegkaartjies vir reise wat eers in die toekoms gaan gebeur. Ons hou die weervoorspellings dop vir die volgende 10 dae en glo amper die weerprofete. Groot besighede spandeer miljoene op konsultante wat vir hulle kan voorspel wat volgende gaan gebeur, sodat hulle nog meer miljoene kan maak. As jy 'n geliefde het wat ly aan kanker of 'n ernstige siekte, is dit vir jou belangrik om te weet wat die toekoms vir hulle en vir jou gaan inhou. As jy kinders het wat wonder jy gedurig wat alles vir hulle voorlê of jy bekommer jou oor dinge van die toekoms wat dalk met hulle kan gebeur, die besluite wat hulle moet neem. Baie van ons sou graag so kykie wou kry in ons eie toekoms. Miskien sou dit beter wees as mense nie weet nie want dalk gaan jy nie so baie daarvan hou nie As jy geld op die aandelemark gesit het, wil jy graag weet watter gebeure in die toekoms dit sou beïnvloed sodat jy betyds kan koop of verkoop As jy speel met Bitcoins, wil jy graag op die regte oomblik meer kry of van alles ontslaa raak sonder om verliese te ly Die toekoms raak nog meer persoonlik. As jy begin wonder oor jou eie gesondheid of die gesondheid van jou wederhelf of kinders Ek wil graag weet of my kinders eendag gelukkig getroud sal wees en wie die regte lewensmaat sou wees. Sal hulle gelukkig wees en sal hulle huwelik hou? En hoe lank nog sal dit vat voordat daar klein kinders op die toneel verskyn? Jy dink in jou eie beroep en wonder, Here, is dit regtig wat ek veronderstel is om te doen vir die res van my lewe? Indien nie, wys my asseblief betuigs en laat weet my op een of ander manier. Dis heeltemal verstaanbaar. Ons almal wonder oor sulke dinge. Ons ons drome en ideale en bekommernisse, ons se dinge wat swaar op ons harte druk. Here, wys my die toekoms, wys my die pad waar langs ek moet loop. Jy wil graag weet waar jy eendag moet gaan studeer en watter kursus jou gawes sal pas. Jy soek nou die Here se leiding want dit gaan die res van jou lewe beïnvloed. Te veel mense het al een ding studeer en dan het eintlik iets heeltemal anders gaan doen. Baie jare en geld gemors om iets te leer wat hulle nie eintlik wou weet nie. Baie mense werk vandag ter wille van oorlewing, nie omdat hulle graag die werk se wou doen nie. Ons is omring deur mense wat groot drome gehad het oor 'n toekoms, maar nou vaszit in 'n daaglikse doodloopstraatwerkie waarvan hulle niks hou nie. Ons is dus nie te verbaas as iemand 'n midlife crisis beleef, 'n krisis van beroep deurgaan en dan iets heeltemal anders gaan soek nie. Ek kan nie vir Ahasia kritiseer omdat hy wou weet of hy gaan herstel van sy besering nie. Dis natuurlik. Maar hy gaan na die verkeerde plek verraad. Dit sou uitdraai as 'n fatale fout. Hoekom was Baal-aanbidding meer aantreklik vir Ahasia as Jahwe? Hy het gekies om nie vir Jahwe te aanbid nie, want Jahwe haat sonde en vra toewyding aan Hom alleen. Baal hou van sonde. Alles is aanvaarbaar. Jaweh verwag beleenignes en omdraai, maar baalmoedig mense aan om arrogant voor te voeter en te doen net wat hulle wil. Maar die realiteit is dat Jaweh die enigste ware God is, terwyl alle afgoderry 'n vorm van demoniese aanbidding is. Ons moenie vir basies wanneer mense almos desperaat raai na elke strooihalm of sogenaamde eerbare kwak op die mark nie. Hulle is so desperaat dat hulle sal luister na enigiemand wat hulp en insig beloof. Hulle sal met iemand oor die foon of Skype of Zoom of sosiale media praat en vra vir raad. Hulle sal die psigiese noodlyn probeer, selfs die Koran se horoskope raadpleeg. Party sal selfs 'n medium of voortuinverteller kontak. Mense spandeer groot geld om raad te kry by die voorvaders deur hulle afgestorwe geeste te probeer raadpleeg. Mense glo so waar die geeste wat opgeroep word, geeste met sogenaamde boodskappe uit die onderwêreld. Mediums en spiritiste gee voordele 'n bui natuurlike vermoë om die toekoms te voorspel, maar hulle kan nie eens hulle eie toekoms of die volgende uur voorspel nie. Anders was hulle almal al miljonêers. Ons lees selfs van koning Saul wat die heks van Ein Dor geraadpleeg het omtrent sy toekoms. Hy het egter 'n toekoms ontvang wat hy nie voorgehoop het nie. Die volgende dag is hy dood in die oorlog. Die begeerte om die toekoms te ken is nie verkeerd nie. Wat verkeerd is, is waar jy heen gaan met jou begeerte. Mense wat na mediums gaan verraad drink uit 'n besoedelde fontein en die antwoorde wat hulle kry, kom nie van God af nie. Wat hulle wel kry is demonies geïnspireerde gif wat hulle siele sal verwoes. Dinge het nie veel verander oor die laaste 3000 jaar nie. Hasja se groot fout was dat hy na die verkeerde plek gegaan het verraad oor sy toekoms. Hy stuur sy boodskappers af na Ekron, die stad van die Filistyne. Daar sou hulle op een of ander manier 'n boodskap hoor van Bal, sê Bip, die god van Fleë, om uit te vind of die koning sou herstel en of hy nog meer Fleë gaan lok. Elke keer as 'n sonde doen, daag ons as ware vergod uit en probeer om hom kwaad te maak. Ons sê as ware, kom aan God. As U God is, hoekom doen U niks nie? Ek is besig om U wette te verbreek. Laat ek 'n slag U krag en aksie sien. Laat ek sien of U enige mag het en iets daaromtrent gaan doen. Dis wat Ahasia gedoen het. 'n Engel van die Here het vir Elia wat van Tisba afkom gesê: "Gaan ontmoet die koning se boodskappers. Vra vir hulle: Is daar dan geen God in Israel nie? Hoekom gaan julle ek rond toe om Baal se bult daar te gaan raadpleeg?" Elia word as waar op die skouer geklop deur God. Kom aan Elia, ek het 'n werkie vir jou. Net soos wat jy Agab moes gaan konfronteer oor die moord op Nabot, wil ek nou hê jy moet koning Ahassia se boodskappers gaan verras. Vra hulle net een vragie. Is daar dan geen God in Israel nie? Is Jahwe die God van Israel dan so magteloos dat jy hulle nou afdraai paadjies vat in die heidene en die heidense gode wil raadpleeg om te reën in die toekoms? Nou kom die slegte nuus wat Elia moes oordra. Hier is 'n boodskap van die Here af jou koning. Jy sal nie gesond word nie. Jy gaan beslis sterf. Elia het die boodskap toe so gaan oordra. God het dit vir Elia beskikbaar gegee om oordra en Elia het dadelik gegaan, net soos die ander kere. Uit die niet verskyn Elia van uit nêrens, dra die boodskap oor aan die boodskappers wat op pad was na Ekron om baal sy bupte haar pleeg en verdwyn dan weer van die toneel af. Die boodskappers was so oorbefluf deur hierdie onder ons met Elia dat hulle net daarom draai en terugkeer na die paleis. Hulle skoon vergeet van Ekron en hulle koning se opdrag. Hulle stromp in die paleis binne met 'n boodskap wat seker nie lekker sin gemaak het nie. O koning, ons het 'n man langs die pad hier gekom en hy het ons teruggestuur na u majesteit met 'n vreemde boodskap. Die boodskappers het na die koning toe teruggegaan. Aiwebode weet, hoekom is julle so gou terug? Hulle het geantwoord, 'n e man het na ons toe gekom en gesê, "Gaan terug na die koning wat julle gestuur het. Hier is 'n boodskap vir hom van die Here af." Is daar dan geen God in Israel nie? Hoekom gaan julle na Ekron toe om Baal se bop daar te raadpleeg? Jy sal nie gesond word nie. Jy gaan beslis sterf. Natuurlik, die koning weet wie hierdie onbekende man was met 'n nommerpas doenprofessie vir hom. Dit is duidelik volgens sy antwoord dat die boodskappers ook nie idee gehad het wie hy was nie. Hulle beskryf Elia op hierdie manier. Wel koning, jy sou dit nie glo nie. Maar hy was nie juis baie modebewus nie. Dis maar goed, daai harige kokke door het nie hier by die paleis opgedaag nie. Die koning vra hulle toe, "Wie is die man gelyk want dit alles vir hulle gesê het?" en het geantwoord uit harige klere aangehaat wat met 'n velgorrel vasgemaak is. Dit is Elia van Tisbe, het die koning uitgeroep. Vreemd genoeg het die koning dadelik vir Elia herken, net soos sy pa Agab. Daar was net een ou in die land wat so vreemd aangetrek het. Hy het so anders gelyk as die ander mense van die land dat hy uitgestaan het as 'n profeet van God. In die Nuwe Testament lees ons dat Johannes die Doper ook iemand soos Elia was, uitselfs soos Elia gelyk met sy vreemde klere gedrag. Hierdie Johannes het klere van kameelhaar gedra met 'n leerband om sy heupe en hy het van sprinkane en veldheuning gelewe. Hy sal baie uit die volk Israela terugkeer tot die Here hulle God en hy sal voor die Here uitgaan in dieselfde gees en krag as Elia om vaders en kinders met mekaar te versoen om ongehoorsaams op die regte pad terug te bring en so vir die koms van die Here 'n volk voor te berei. Die koning het Elia herken, want Elia het 'n paar keer van te voore met sy pa Agab te doen gekry. Verlore mense hou ons meer dop as wat ons van bewus is. Verlore mense gee aandag aan die Christenisse doen in later vandag. Hulle weet ons ken God en weet ook wie is die karma Christene en wie se lewens wys dat hulle God nie ken nie. Verlore mense, ou gelowiges dop om te sien of hulle die genuine artikel is, die ware Jakob. Hulle hou ons fyn dop vanaf die kantlyn. Jou medewerkers by die werk kyk na jou. Jou bure hou jou dop. Jou ongeredde familielede hou jou dop. Hulle mag dalk nie baie praat met jou of saamstem met jou nie, en dikwels is jy nie eers bewus daarvan dat jy die sentrum van hulle aandag is nie. Jy mag dalk vir jare lank niks van hulle hoor nie. Maar die dag gaan kom wanneer jy gaan uitvind dat party mense jou die hele tyd dopgehou het en sekerige gevolgtrekkings gemaak het omtrent jou geloof, jou integriteit en jou eerlikheid. Hulle kyk of jou geloof in God werk. Ek glo dat God dikwels verlore mense 'n spesiale vermoë gegee het om Christene om hulle te herken. God se gees wat in jou is, gee vir die ongereddes rondom jou die insig om deur jou uiterlike te kyk na wie jy eintlik is wie eintlik in beheer is van jou lewe. As jy nou die verlore mense sou gaan en vir hulle sou vra wat hulle van God weet, sou hulle toets dop. Maar as jy 'n groep verlore mense bymekaar sou sit en hulle voorgroepie Christene sou sit wat hulle ken, sal die ongelowiges geen moeite hê om die ware Christen van die kamma Christene te onderskei nie. Daar die ouese gelowige en sy ook. Maar daardie twee daagter, ek sien niks van God in hulle nie. Verlore mense kan die verskil sien tussen regte Christene en naamChristene. As jy dit betwyfel, vra maar net vir 'n paar van jou ongeredde vriende. Wat sien julle as julle na my kyk? Hulle antwoord mag jou dalk verras. Die koning het dadelik geweet dit was Elia uit Tisbe. Nou stuur die koning 'n afdeling soldate om Elia te gaan vang, te arresteer. Hy stuur 'n kaptein met sy 50 manne. Dit lyk nie of Elia eens probeer wegkruip het nie. Hy was sigbaar op 'n afstand op die toppie van die berg, 'n uh, amper soos 'n lighuis. Hy is besig om met die Here te praat, die sonnetjie te geniet. Hy steek niks weg nie. Hy sit oop en bloot waar enige een hom kan raak sien. Die koning het 'n offisier met 50 manskappe gestuur om Elia te gaan vang. Hulle het hom gekry waar hy op 'n bergtop sit. Die offisier het hom gesê: "Man van God, die koning sê jy moet afkom." kom dink jy wat die koning hê dat Elia moet afkom. Heel waarskynlik nie om aan hom hulde te bewys nie of om vir hom 'n nuwe klerekas te gee nie, maar om hom in die tronk te gooi vir sy negatiewe boodskap. Wanneer 'n nasie beleef dat goddelike invloed agteruit gaan, is daar die tendens om die stem van God permanent te probeer stilmaak. Ahasia wou van hierdie profetiese stem ontsla raak. Net soos sy pa Ahab probeer hy om Elia te vang. En so het Ahasia probeer om hom te vang en te forceer om die koning se wil te doen. Kom af is 'n opdrag van die wêreld wat gelowiges heel gereeld hoor. Kom af van jou gelees van die Bybel en spandeer eerder meer tyd met TV of die internet. Kom af van jou getrouheid om die kerk by te woon en geniet eerder die lewe so bietjie meer. Kom af van jou arrogante posisie wat sê dat Jesus die enigste ware pad na God is. Die wêreld sien die gelowiges raak in 'n skaaf van hulle. Dit laat hulle skuldig voel. Die wêreld verlekker homself daarin dat sy gelowiges kan afwater, kan afrokkel, kan oneffektiw maak, kan oortuig om 'n kompromie aan te gaan. Dis oké, okay, almal doen dit mos, is die mantra wat ons gereeld van hulle hoor. Elijaad geantwoord: "As ek 'n man van God is, laat daar dan vuur uit die hemel afkom om jou en jou 50 manskappe te verteer." het dit presies so gebeur. Vuur het uit die hemel gekom en hulle uh, almal verteer. Ek is seker dis die laaste ding wat die kaptein wou hoor om hy ware te sê, dit was die laaste ding wat hy gehoor het. Net soos by die Berg Karmel val daarof vuur uit die hemel wat die soldate se lewens kort knip en opbrand. Was dit omdat die soldate so sleg was of omdat die koning so sleg was? 50 ouens word met die dood gestraf omdat hulle koning hulle op 'n selfmoordsending gestuur het. En duidelik is die koning 'n stadige leier want hy stuur nog 'n kaptein met sy 50 man om Elia te gaan vang. Daarna die koning nog 'n offisier met 50 manskappe gestuur. Hy het vir Elia gesê: "Man van God, die koning sê jy moet vinnig afkom." Elia het weer geantwoord: "As ek 'n man van God is, laat dan vuur uit die hemel afkom om jou en jou 50 manskappe te verteer." God het toe weer vuur uit die hemel gestuur en almal verteer. Net soos die vorige keer val daar weer vuur uit die hemel, maar die tweede kaptein en sy 50 manne verteer. Die as van die vorige is het nog daar gelê en smeul, toe word hulle ook menslike kibabs. Ek is seker dit is nie juis na swarmas geryk op daardie berg nie. Wat doen die koning nadat hy al 'n 100 goeie manne verloor het? Leer hy uit sy foute? die koning het toe 'n derde offisier met sy 50 manskappe gestuur. Toe hy Elia bereik, het hy op sy knieë by hom gepleit om sy en sy soldate se lewe te spaar. Twee offisiere en 100 soldate is al doodgebrand. Ons is in u hand. Spaar ons lewe asseblief. Ek is oortuig daarvan dat die derde kaptein en sy soldate nie juis vrywilligers was nie. Die kaptein het seker moeite gehad om sy troepe in bedwang te hou op pad na die berg waar die rook nog getrek het. Dalk het hulle gedreig met die oordeelsdag toe hulle deur die as van hulle voorgangers marseer na Elia wat steeds op die bergtop sit. Maar hierdie kaptein was 'n bietjie slimmer as die vorige. Hy het geleer uit die ander se foute en hy het besluit dat hy asseblief tog nie wil brand vandag nie. Hy val op sy knieë voor Elia en pleit vir sy eie lewe en die manskap se lewens. Elia het nie wapens gehad nie, maar hy was gevaarliker as al die spiese en swaarde van 50 soldate. Hulle wapens het niks beteken teen hierdie man van God nie. Dit was nie eens 'n bedreiging vir hom nie. Vooreen was Elia bang dat Jezebel iemand sou stuur om hom te vang en dood te maak, maar duidelik het hy vandag nie 'n bang haar op sy kop gehad nie. Hy is baie bewus daarvan dat die een wat met hom is baie sterker en groter is as enige menslike mag wat gestuur word om hom te vang. Hy is nie meer bang vir dood gaan nie. Hy, die orant, hy is oorwinnend. Hy het God aan sy kant. Die teken van God se salwing op sy woorde is die vuur wat nou al twee keer uit die hemel gespring het, net soos destyds by Karmel. Hierdie goed opgeleide soldate het nie 'n kans se kans gehad teen Elia se so God nie. Die engel van die Here het vir Elia gesê: Moet nie bang wees nie, gaan saam met hom. Elia het dus saam met hom na die koning toe gegaan want tevore het Elia voor die koning se pa Ahab gestaan en nou staan hy voor Ahab se seun Ahasia. Dit het nogal moeite gekos want Ahasia was in 'n slechte by. Hy is bevoeterd, hy was siek en hy was besig om dood te gaan. Die profeet het reeds gesê wat met hom sou gebeur. Honderd van sy beste soldate het ook al klaar in die stof gebyt en is in askoeke verander. Die koning was woedend dat hierdie harige profeet hom so in die gesig kon vat. Ek is seker Elia het geweet dat die koning en hy oomlik kon probeer om hom dood te maak nou dat hy daar in die paleis is. Wat dink jy Elia gedoen? Hy het nie eens gewag vir Ahazja om 'n woord te spreek nie, maar dadelik met die deur in die huis geval. Hy het vir die koning gesê: "Hier is die Here se boodskap vir jou. Waarom het jy boodskappers na Baal se Bib, die god van Ekron gestuur om te hoor of jy gesond gaan word? Is daar dan geen god in Israel wat jy kon raadpleeg nie?" Jy sal nie gesond word nie. Jy gaan beslis sterf. Ahasia het geleef asof daar geen God in Israel is nie. Ten spyte daarvan dat God sy krag gedemonstreer het op Karmel en verbaal die vrugbaarheidsgod in die skande gesteek het. Ahasia was waarskynlik ook daardie dag op Karmel saam met sy pa, of het daarna oor getuie verslae gehoor dat Baal hopeloos was die onderbal profete wat sy ma Isabeel onderhou het ter ingevoer het, is daardie dag doodgemaak de, deur deur Elia. Ahasia was maar al te bewus in die gebeure, maar hy het nie geleef soos iemand wat hooggenaamd daardeur beïnvloed is nie. Vandag nog is daar er baie mense wat leef asof God nie bestaan nie. Hulle sal eerder 'n vertroue sit in beleggings op die aandelemark of in 'n versekeringspolis of in 'n bankbalans of in 'n groeiende aftreeportefeulje, maar nie in God nie. Dis soosof hulle nie kan glo dat God vir hulle sal sorg en wil sorg nie. Hulle kan nie aanvaar dat God so lief is vir hulle dat hy self sy seun aan die kruis in hulle plek vir hulle sondes gestraf het nie. Hulle glo nie dat God wat hulle gemaak het gecommitteer is om die hele pad inty saam met hulle te loop nie. Waarin of in wie sit jy jou vertroue? Na wie toe draai jy as jy raad soek omtrent jou toekoms? Is daar nie 'n God in Israel nie? Wat 'n vraag vir elkeen van ons. Is daar nie 'n God in jou dorp nie? Is daar nie 'n God in jou kerk nie? Is daar nie 'n God in jou familie nie? Is daar nie 'n God in jou huwelik nie? Is daar nie 'n God in jou lewe nie? Is daar nie 'n God nou wie toe jy kan gaan verraad in tye van moeilikheid nie? Is daar nie 'n God nou wie toe jy kan raai vir hulp as dinge swaar gaan nie? Vat jy vir God as van Selfsprekend of hou jy nie van God se antwoorde vir jou nie. Hy het toe gesterf, net soos die Here deur Elia voorspel het. Ahasia het nie 'n seun gehad nie, en daarom is hy deur sy broer Joram opgevolg. Dit was in die 2de regeringsjaar van Judas se koning Joram, die seun van Josafat. Wat gaan vandag of môre gebeur? Ek weet nie. Wat gaan volgende week of volgende jaar gebeur? Ek weet nie. Wat kan oor 10 jaar gebeur? Ek weet nie. Maar ek ken iemand wat wel weet. Is daar nie 'n God in Israel nie? Ja, daar is en hy is my God ook. Ek weet nie wat die toekoms alles vir my en jou inhou nie. Maar ek weet wie die toekoms stewig vashou in sy bekwame hande. En ek weet ek kan hom vertrou daarmee. Dankie Here dat my lewe, my toekoms in u bekwame hande is. Mag die manier waarop ek reageer teenoor die terugslaan in die lewe wys in wie ek werklik glo. Mag my lewe 'n waardige getuienis vir u wees wat vir u sal eer toebring. Amen.